Twee identiese sfere, R en S, op geïsoleerde staanders wat ladings van onderskeidelik positief Q en negatief Q dra, word 'n afstand van mekaar af geplaas. Sfeer R oefen 'n elektrostatiese krag met grootte F op sfeer S uit. Die twee sfere word nou in kontak gebring en na hulle oorspronklike posisies teruggebring. Die grootte van die elektrostatiese krag wat sfeer R nou op sfeer S uitoefen is, die korrekte antwoord is A, 0. Tydens kontak tel ons die twee ladings bymekaar en deel dit dan deur 2. So, die finale lading gaan wees die lading op R plus die lading op S gedeel deur 2, want ons twee sfere. So, die lading op R is plus Q en ons tel hierby negatief Q en ons deel dit deur 2. Nou plus Q min Q is 0 gedeel deur 2 bly 0 coulomb. So, na kontak is beide R en S neutraal. Hulle ladings is 0. Nou, vervang nou 0 en 0 in hierdie vergelyking in. Die grootte van die elektrostatiese krag wat sfeer R nou op sfeer S uitoefen is 0. En net so die elektrostatiese krag wat S op R uitoefen volgens Newton se derde wet is ook 0.